Dit is Dinsdag aand, 25 Desember, Kersaand en jy's ingeskakel op Nuusdag om 8. Dis vir ons baie lekker om vanaand saam met jou te mag kuier. Ons gaan ons bes doen om die nuus vanaand nie net aktueel nie, maar ook kersvriendelik te hou. Of hoe Renier? Maar ons Darren het gister so gespot dat hierdie tyd van die jaar net cricket en nogmaals cricket is. En weet jy, ek's geneig om saam met hom te stem. Vir hierdie Kersuitsending kyk ons na plaaslike cricket, internasionale cricket, toets cricket en as die tyde toelaat dalk net 'n bietjie T20 cricket ook. Maar ons gaan ook dalk vir jou verras met ietsie interessant in die Kerskous. So bly gerus ingeskakel. Die owerheid het mense gevra om die nodige voorsorg te tref te midde van 'n hittegolf oor groot dele van die land. Hulle het veral ouers met jong kinders gemaan om versigtig te wees. Gauteng, Noordwes en die Vrystaat gaan baie warm word met die kook wat oor die volgende paar dae gereeld hoër as 30 grade Celsius gaan wees. Nooddienste het bykomende lede op gereedheidsgrondslag geplaas. Residents out there to stay hydrated, drink lots of water during these extremely hot temperatures so that we can avoid situations like where they will suffer from heat cramps, heat exhaustion, which might also cause heat stroke, as you said earlier on. And also from our side, we also want to urge all our elderly residents out there to stay indoors to avoid direct sunlight, especially between around 11 and 3, because that's where we're having excessive, very hot temperatures. Die Anti-Animal Cruelty League het troeteldier-eienaars vermaan om nie troeteldiere stoksiel alleen te los oor die fees-tyd nie. Die organisasie sê te veel diere word jaarliks beseer en alleen by die huis gelos. Nuusdag het 'n draai by een van die diereklinieke in Kaapstad gaan maak. Die personeel by die Anti-Animal Cruelty League sê diere se gesondheid en welstand moet in alle tye 'n topprioriteit vir eienaars wees. Diere kan siek raak en sleg voel net soos ons as mense. So dis baie belangrik om seker te maak dat siektes voorkom word, so om jou diere op 'n jaarlikse basis in te ent. Baba diere moet van ouderdom van 6 weke af inentings kry. Mervyn Wilson is verantwoordelik vir al die katte en hy moedig die publiek aan om dit tog te oorweeg om 'n kat aan te neem. Ek is baie bly as hulle geadopt word en hulle kry huise. Ek hoop daar is veel meer mense wat belangstel in diere, wat lief is vir diere, wat die diere kan adopt en vir hulle huis toe vat. Dit is gewoonlik die tyd van die jaar wanneer troeteldiere weg van hulle huise af vlug as gevolg van vuurwerke. Hoewel dit 'n besonderse tyd is vir die mense, is baie diere vreesbevange. Die Anti-Animal Cruelty League sê eienaars moet sorg dat hulle troeteldiere veilig is gedurende die feesseisoen. Strauss sê dit is ongesond om vir diere te veel kos te gee. Sy sê dit benadeel hulle in die langtermyn as hulle gereeld oorvreet. Dit is belangrik om vir hulle goeie dieet te gee. Dit is net soos met ons, hoe gesonder ons eet, hoe gesonder is die diere, altyd toegang te hê tot vars water. Dit is belangrik om die diere binne te hou, dat hulle nie beserings buite kan kry waar karre hulle kan raak. Die Anti-Animal Cruelty League moedig eienaars aan om oujaarsaand vooraf 'n veilige plekkie te maak vir hulle vierbeenkinders, veral wanneer daar vuurwerke geskiet word. Craig Smith vir Nuusdag in Bellville. 'n Geleentheid om 14 dwelmgebruikers se vordering met hulle rehabilitasie te vier is vandag deur familie en vriende op Port Elizabeth gehou. Gemeenskapsleiers en lede van die polisie en metropolisie was ook daar. 'n Groot feesmaal is voorberei vir die andersoortige Kersviering. Daar was groot opwinding en die gerehabiliteerde inwoners se naasbestaandes kon meer leer van hul reis. Hulle is almal of deur die hof by die sentrum geplaas of self deur hul radelose ouers daarheen geneem. Some of the people out there, they take the people. But today I want to show them, those people they wrote off. This is the people they're going to be shy of. When they walk in the streets, they're going to see the light shining on them. Vir ouers maak die sentrum 'n wesenlike verskil. Wat ek vir die ouers wil sê is, moet nooit jou kind verstoot nie. Wees lief vir jou kind, alles jou kind wat. Trek hom nader en sê vir hom, al doen hy wat, liefde is daar so. I've come a long way down with my son and it's the first time I see positivity. So get out there, get help. Moenie moed opgee vir julle kinders nie. Moenie worry wat ander mense praat of sê van julle kinders nie. Dit is jou kind
jy het hy kind in die wêreld gebring. Wees lief vir hy kind. Want as jy nie vir hulle lief is nie, dan gaan hulle nog verder en dieper in die ding in. Die sentrum het inwoners se lewens verander. I'm here through the court, serving a 6-month term here. But at first I didn't want to be here, but now, you know, after a while you start to realize what you've been through and what you've done to your people, and what, you know, you set goals and you want to achieve them all as well. Being here it means so much to me, and I can feel I'm prospering in life. While I'm here, and I'm busy with my program now, almost done, and so far it was so good. And my parents, they see, and not even only my parents, but the people in the community out there, they're looking up to me as someone, a good citizen now. In this ground I can take root and grow, not alone anymore as in death, but alive to myself and others. Thank you. Rosalind Klaasen vir Nuusdag in Port Elizabeth. Dit was 'n mistroostige feesgety vir die mense van Zimbabwe. Daar is 'n tekort aan basiese benodighede soos brood en brandstof, en die toedrag van sake gaan nie binnekort verander nie. Die leier van die oppositie, Nelson Chamisa, het 'n beroep op president Emmerson Mnangagwa gemaak om dringend op te tree. Moed verloor se vlakte weens Zimbabwe se ekonomiese krisis. Diegene wat wou reis, moes lang rye asook brandstoftekorte aandurf. Chamisa het die Harare busterminaal in Mbare besoek, waar hy met pendelaars gepraat het. It is a bleak Christmas, you know, of all the Christmases we have ever had. It's very difficult to even share anything because people have nothing. There is no money in the pockets. People have no goods or products in the shops. You know that it's difficult to have a Christmas without soft drinks, without Coca-Cola, without Fanta. Those drinks are not there. So it's a tough period. Brandstoftekorte in Zimbabwe het 'n ripple effek tot gevolg gehad. Dokters is byvoorbeeld op 'n maandlange staking en eis brandstof om by die werk te kan uitkom. Talle reisigers kon nie hulle bestemmings bereik nie. The situation here is deteriorating. We don't have any diesel to go to our rural areas. Nothing. Right now I'm coming from the queues. It's empty. So what are we going to do? We want Nelson Chamisa to rule this country. My Christmas is boring. Because I came here last night, and then I slept here. And I'm waiting for beers. Die adjunct minister in die kabinet, Energy Mutudi, glo egter die krisis is net tydelik. Volgens hom is gebeurlikheidsplanne reeds in plek. Dit was nie 'n feestelike Kersfees in die Midde-Ooste nie. 3 mense is dood in 'n aanval op die ministerie van buitelandse sake in Libië. Minstens 11 is gewond. 'n Motorbom het ontplof voor 2 selfmoordbomaanvallers die gebou betree het. Volgens die owerheid is die Islamitiese staat waarskynlik verantwoordelik vir die aanval. In Irak is 2 mense dood toe 'n motorbom in die noorde van die land ontplof het. Meer as 10 mense is beseer. Niemand het nog vir die aanval verantwoordelikheid aanvaar nie. Nou vir ander nuus van oorsee. In Indonesië is kersse aangesteek en trane gestort ter herinnering van die afgelope naweek se tsunami. Die sterftesyfer is reeds meer as 400. Soek- en reddingsspanne werk steeds onvoorpoos om vermiste mense te vind, maar hul werk word bemoeilik deur die reën. In Brittanje het die koninklike gesin vandag se Kersdiens by die Sandringham Kerk bygewoon. Talle mense het die koue trotseer om die koninklike familie te sien. Die koningin se man, prins Philip, het nie die diens bygewoon nie, maar geniet volgens berigte steeds goeie gesondheid. En 'n klomp Duitse Kersvaders het deelgeneem aan die jaarlikse Kersvader swem. Die Berlin Seals trotseer reeds die afgelope 40 jaar die ysige water met subminimum temperature. Vanjaar se swemmers was egter gelukkig, die water was aansienlik warmer as gewoonlik, 'n lou warm 5 grade Celsius.